Kom kuier saam by die Karoo bewoners en ontdekkel onvergeetlike stories. Stories van verandering. My groot droom, ek wil eendag op 'n plaas bly. Ons wou nog altyd 'n naweek plekkie gehad het, ergens in die Karoo. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander, kry Brightrock. Lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.